Goeiemôre, dit is dag 16 van ons isolasie. Ons is onder slot en grendel. En vandag gaan ons 'n bietjie 'n dag hê van rou en fokus op 'n bietjie meer donker in die lewe. Ons vra vandag 'n paar vrae. Ons dink 'n bietjie ons in die situasie in van die dissipels. Dink 'n bietjie in jou eie situasies. Jou eie situasies van intensiteit. Die intensiteit van verliese in 'n paar situasies. 'n Tyd toe jy die intens wees van die intensiteit van alleen wees ervaar het. Eensaamheid. Dink jy terug aan 'n oomblik wat jy totaal verlate gevoel het. En dit hoef baie keer nie iewers ver weg van mense af te wees nie, soms is dit tussen mense. In die liedjie Piano Man gaan die woorde op 'n stadium op mos te sê everybody's sharing a drink called loneliness. Baie keer as ons tussen mense kry ons daai geweldige, oorweldigende gevoel van verlatenheid. Dink 'n bietjie aan die dissipels se emosionele toestand die Saterdag. Dis vandag Saterdag, gister was Goeie Vrydag. Ons het Jesus se sterf aan die kruis herdenk, ons het saam geëet. Ons het dinge gedeel oor die waarheid van sy kruisiging vir ons. Hy wat die straf kom dra. Maar dink 'n bietjie aan hulle emosionele toestand die Saterdag. Wat 'n toestand was hulle? Ek het op hierdie skildery afgekom wat vir my nogal baie van so 'n toestand sê. Kom ons gaan kyk na 'n paar dinge, woorde wat by my opkom, wat hulle dalk kon oorweldig in hierdie tyd, woorde van verslaandheid, woorde van skok, woorde van verward wees. Waarna toe nou? Ons rabbi is dood. Woede, kwaad wees vir mekaar, vir Petrus, vir Judas, kwaad vir hulself, verwyte nê, blaam, skuldgevoelens. Kon ons iets gedoen het nie, moes ons nie ingegryp het nie. Seer, stikkend. Dalk maar net 'n paar emosionele woorde wat ons toestand van ons emosies beskryf. Maar dit help ons 'n bietjie om dieper in die konteks in te kom, in die realiteit van daardie tyd, van wat gebeur het. Dit help ons om dalk 'n bietjie vir 'n oomblik dieper te kan vertoef. Iemand stuur vir my gister hierdie wonderlike waarheid aan. Maybe for once, we celebrate Easter differently. Maybe we celebrate the resurrection just as the disciples did, alone, in silence, hoping the faith outweighs the fear. Ek dink hulle was bang. Nie net kwaad en met skuldgevoelens gelaai en skok en verwardheid nie. Maar ek dink hulle was nogal vol vrees geweest. In die apostoliese geloofsbelijdenis bely ons die volgende, as ons kom en ons belydenis uitspreek oor die seun, dan sê een van die artikels, ons glo in Jesus Christus, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het. So ek het 'n vraag, iemand vra dit nou die dag ook vir my, hoekom sê ons ter helle neergedaal? Van die ouer dokumente se teks sê dit anders, sê neergedaal het na die hel. En ons het dit op 'n stadium verander. Jy sê maar daar ook 'n bietjie verwarring ontstaan het. Nou, die woorde staan nie net so in die Bybel nie, maar dit is omdat ons belydenisskrifte klomp teks gebruik om ons te help om ons belydenis te verwoord, wat ons glo in wie God is te verwoord. Sien, ek wil 'n paar ander dinge vra. Besef ons die intensiteit van die lyding en die sterwe van Jesus. Besef ons dit regtig? Kan ons regtig dieper daarin indink? Ons het baie keer 'n bietjie beelde nodig. Ek kan onthou toe die film The Passion of Christ uitgekom het destyds. Ek het gaan fliek saam met 'n klomp ander predikante in 'n teater. En op 'n stadium met die bank waarin ons gesit het, het hy so geskit soos wat my kollegas gesit en huil het. Dit is regtig 'n ongelooflike, aangrypende storie. En ek het vir baie lank het ek dit nooit weer gekyk nie. As jy daardie film gekyk het, sal jy nooit weer dieselfde nagmaal gebruik in elk geval. Want dit gee vir ons 'n idee, dalk net te vinnig kyk. Bring ons 'n bietjie nader aan die realiteit van Jesus se lyding en sterwe. Dink aan wat hy deurgemaak het, aan die verraad
wat gepleeg is. Ons het gister op mekaar gesê, die dissipels het almal weggehardloop. 2 het hom geraai, een deur om te herken en die ander om te ontken. Hy word geboei en alleen aangehou. Hy word verhoor. Hy is alleen in sy verdediging. Niemand tree in vir hom nie. Daar's niemand wat vorentoe tree. Daar's geen advokaat, geen prokureur, geen getuienis. Al getuienis is 'n skare, 'n mop wat teen hom skree. Hy word vermink. Niemand gryp in nie. En onthou, ek het al baie kere gesê ook dat die Jode nog kon tel. Hulle het 39 houe geslaan, net een kort van 40. 40 is 'n heilige getal vir hulle. Maar die Romeine het nie getel, ja, kon hulle. Hulle het nie getel. Hulle het aanhou slaan. So hulle vermink hom. Hy is verwerp deur sy eie mense. Dieselfde skare wat skree Hosanna, die seun van Dawid, en palmtakke uitgooi, skree kruisig hom. Net weer galm deur murg en been. En dan word hy beskaamd, hy word gestroop van nie net alle menswaardigheid nie, maar eintlik word hulle naak, kaal, gekruisig. Uit respek uit sit ons maar altyd 'n kleed aan. Maar dit is die gewone gebruik gewees. En dan word hy gekruisig. Seker die wreedste manier van teregstelling. Ek wil nie in detail daarin ingaan nie, en ek dink baie van die het dalk al 'n bietjie daaroor navorsing gedoen. Maar jy versmoor eintlik op jou diafragma druk plat, terwyl jy so hang, en jy versmoor eintlik, verdrink eintlik in jou eie liggaamsvloeistof in die binnekant. Dis wreed. Dis erg wreed. Die ergste vorm van teregstelling. En dan word hy ontmagtig. Totaal en al. Die spottery langs die kruis sê, as jy dan die seun van God is, hoekom kan jy jouself nie red? Jy het ander gered. Hy is totaal ontmagtig. Jesus se laaste kreet aan die kruis is 'n aanhaling uit Psalm 22 uit, wat ons lees in Matteus 27. Van 12 uur af het daar duisternis oor die hele land gekom, en het tot 3 uur geduur. Dink aan die duisternis, en hoe bang en alleen 'n mens voel wanneer dit donker is. Teen 3 uur het Jesus hardheid geroep, Eli, Eli, lema sabachthani. Dit is my God, waarom het U my verlaat? Die aanhaling van Psalm 22 vers 2. Jesus word deur God verlaat. Sien waar God sy teenwoordigheid onttrek. Dit is hel. Baie mense sê dat ons in die hemel die volle teenwoordigheid van God gaan ervaar. Sy volle heerlikheid. Ons kan dit nie ervaar, ons kan nie ten volle die dimensie van God se teenwoordigheid ervaar nie, maar dit is waar God dit vir ons sigbaar maak, sodat ons dit in totaliteit kan waarneem, kan ervaar, daar binne kan bestaan. En hel is die plek waar God hom onttrek. Al sy teenwoordigheid, al sy ingrype, al sy deernis en liefde, al sy teenwoordigheid. Hoekom word Jesus van God verlaat, sal ons vra. Want dit is wat daai woorde vir ons sê. Nou, daar is vir ons 'n paar antwoorde. Sien, Jesus sterf as mens. As sy goddelikheid hom nie verlaat nie, kan hy nie sterf nie. Maar Jesus moet betaal as mens, as 'n offer in menslike vorm, vir die mens se skuld en se sonde. Op gelyke vlak van menswees sterf Jesus. Die Heidelbergse Katekismus, vraag en antwoord 44, stel dit soos volg vir ons. Die vraag vra juis, hoekom staan daar ter helle neergedaal het? En die antwoord is, sodat ek in my swaarste aanvegtinge, verseker kan wees, en myself volkome kan vertroos dat my Here Jesus Christus my van die helse benoudheid en pyn verlos het. Hierdie verlossing het hy bewerk deur sy onuitspreeklike angs, smarte en verskrikking, wat hy ook aan sy siel deur sy hele lewe, maar veral aan die kruis gelei het. Sien, dit beskryf daai toestand ter helle neergedaal het. Nog 'n rede is sodat ons ook nooit deur God verlaat sal wees. Jesus gaan deur dit sodat hy weet hoe dit voel.
om deur God verlate te wees. En daarom sê Romeine 8 ook, hy pleit vir ons. Hy smeek vir ons by God aan die regterkant van God se troon, sodat ons ook kan weet, daar is vir ons inspraak, dat God ons nooit sal verlaat nie. Daar is nog beloftes vir ons in die woord. God beloof self, in Psalm 27 vers 10 staan daar, al sal jou vader en jou moeder jou verlaat, sal God jou onder sy sorg neem. Jesaja 49 vers 14 tot 16, dit hoor ook van 'n lied wat ons sing. Nee, daar in vers 14 staan daar, Sion, jy vra, hoekom het die Here jou verlaat? En dan sê die Here, maar al sal jou vader en jou moeder jou verlaat, al sal 'n moeder haar baba vergeet, ek sal jou nooit vergeet nie. Jou naam is in my handpalms gegraveer. Jou mure sien ek altyd voor my. In Johannes 10, vers 28 tot 30, waar Jesus praat oor homself as die goeie herder, dan sê hy ook, en hulle wat die Vader aan my gee, sal ek nooit uit my hand gerig word, nooit uit my greep uit dit hulle loskom. En my Vader en ek is een, sê hy dan. En daarom sal my Vader ook nie toelaat dat hulle uit sy hand gepluk word. En dan die belofte, Matteus 28 vers 20, wat sê, kyk, ek is by julle, tot die volëinding van die wêreld. Dit is God se belofte. Omdat Jesus dit ervaar het, is die beloftes vir ons daar. Dat ons nooit deur God verlaat sal wees. En daarom leef ons so ongelooflik stuk. Vandag gaan ons bid vir die mense in die gevangenisdiens. Ek was gister in kommunikasie met een van ons lidmate wat op gevangenis werk. Hulle is nog steeds aan diens, skofte ingedeel. En sy sê vir my dat daar is 'n paar gevalle hier plaaslik by ons in die stad, waar mense positief getoets is, 'n klomp van die gevangenes is in kwarantyne, en natuurlik is dit 'n vreesaanjaende gedagte vir die gevangenisdiensmense wat daar moet werk en in omstandighede moet werk. En die vrese, behalwe vir elke dag se gewone vrese, nou raak dit meer intens in hierdie tyd van isolasie. En ek wou hê dat ons regtig ook vir hulle sal intree. Daar's heelwat van ons lidmate wat daar werk, en ek wil regtig vir julle oplig en aan die Here net opdra. So, hierdie video gaan wêreldwyd, en ons wil regtig elkeen oproep om saam met ons in hierdie tyd op in te tree. So, kom ons doen dit ook nou, en ons gaan voor in gebed en ons bid. Vader, ons dankie dat ons die voorreg het om in die troonsaal te mag inkom. En Jesus, ons eer U dat U vir ons dit moontlik maak om dit te doen, en daarom kan ons in U naam met vrymoedigheid en eerlikheid ons smeekinge kom offer. Ons kan met vrymoedigheid alles wat Here ons oor besorgd is, en almal oor wie ons besorgd is in hierdie tyd voor U lê. 'n Tyd wat ons smag ook na uitkoms en verlossing, 'n verbreeking van die mag van 'n virus. Ons kom lê ons afhanklikheid voor U neer. Here, en dan bid ons vir die mense in die gevangenisdienste. Ons bid vir beskerming, ons bid vir kalmte. So maklik kan haar oproere, Here, groot moeilikheid veroorsaak. Ons bid vir kalmte onder ook die gevangenes, dat U hulle ook sal beskerm en sal bewaar. Van hulle, Here, sit juis hulle straf reeds in uitdien. En ons wil regtig intree dat U in hulle harte sal werk. Dis net U wat hierdie gees op oortuiging by hulle kan bring van 'n verandering en 'n kniebuig voor U as hulle Here en Meester. So dankie vir die voorreg dat ons ook vir hulle kan intree. En ons tree in vir elkeen wat moet uitgaan, skof gaan werk, moet terugkom huis toe, beskerming ook van hulle familie en hulle geliefdes. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus alleen. Amen. Mense, mag die Here vir julle seën en beskerm in hierdie tyd. Met ons verlengde tyd van isolasie het ons ook 'n oproep. Ons aktiwiteit wat ons wil afskop en gereeld gaan herinner is dat ons ook in hierdie tyd vir mense wil sorg. Ook in hier ons uitreik en ons het reeds 'n klomp dinge uit ons noodspens uitgedeel. Ons noodspens is amper op. Maar ons ander maniere ook wat ons mense se hande wil sterk maak. Ek was gister in kontak met Wiebe van der Heide. Hy werk onder die mense in ons plaaslike informele nedersetting in Zamomsle. En hulle is besig om pakkies en kospakkies op te maak. So indien u weg oop sien en u wil ook 'n skenking maak daarvoor, dan wil ek jy regtig uittooi. Ons sal vir u tye deur die week deurgee, ook op die WhatsApp groepe, wanneer ons by die verspreidingspunt gaan wees. Hy het 'n toestemmingsbrief om in te gaan en verspreiding te gaan doen, en ek het ook 'n brief dat ek ten minste by die kerkgebou kan uitkom, en daar sal ons dit verpak. Ons kan nou nie almal van u se hulp daarvoor vra nie, maar as u vir ons 'n pakkie wil afgooi, jy is welkom om dit by my huis te kom doen, 84 11de Laan,
Lei my na die klokkie en sit dit vir my op die stoepie neer, of stuur 'n WhatsApp voordat jy kom, of as jy net wil weet waarheen, dan stuur vir my 'n WhatsApp, ek sal vir die antwoord. So as jy wil help, moontlik wil jy dalk net omdat jy 'n voorreg het om iewers heen op ander maniere te ry, of wanneer jy jou eie winkel gaan besoek om jou eie groceries te gaan koop en jy wil dalk vinnig iets aflewer, laat weet dit vir my, ons kan vir laat weet, op 'n manier kan ons hierdie netwerk laat werk in hierdie tyd. So ons maniere van kommunikasie is ook wanneer jy self sorg nodig het. Ek wil dit ook vir u stel asseblief. Ons weet nie almal van ons het die vermoë om hierdie tyd uit te kan hou nie. So as jy self 'n behoefte aan sorg het, of dalk 'n pakkie, of dalk kan jy nie self by die winkel uitkom nie en jy het iets nodig, stuur vir my 'n WhatsApp. Ons het mense wat gereed staan. As jy hierdie video kry, dan het jy my nommer. Dan kan jy net vir my WhatsApp stuur en ons gaan ons netwerk aktiveer. Ons het 'n hele paar vrywilligers wat vir ons gaan help. So ons kan dit by uitkry. Ons kan dan later reëlings met mekaar tref oor hoe betaling van sekere kredietware of lewensmiddels wat jy nodig het. Dalk moet jy apteek toe gaan, jy kan nie uitkom nie, maar jy het jou voorskrif. Ons kan 'n manier kry om jou te help en jou by te staan daarmee. Daar is wettige maniere om dit te doen. Ons gaan nie kansse vat nie. So ons vra jy asseblief om ons te help en saam te staan. En dan natuurlik in hierdie tyd, ek sal dit môre weer gee. Ons het nie eredienste nie. Hier kan jy ook die fisiese bankkollekte ingooi of die dankoffer nie. Wat ons as 'n gesin gedoen het, ons het sommer ons bankkollekte waarvoor ons begroot elke maand en ons dankoffer saam ge-EFT inbetaal elektronies in die gemeente se rekening. So ons wil jy ook nooi asseblief, bly ook getrou dat ons ook die dinge kan laat klop en kan voortgaan en ook dan op die manier die Here se koninkryk kan uitbrei. Baie dankie, geseënde dag vir u. Sien u môreoggend vir ons erediens uitsending.